Nou ja, geliefdes, ons het nou die afgelope rukkie van voor die Paasnaweek af het ons 'n bietjie gepraat oor die kruis tot die graf. Ons het gepraat oor die dood van Jesus en ons het gepraat oor die leë graf. Ons het laas Sondag so 'n bietjie gepraat oor die reaksie van mense op die leë graf. En ek wil vanmôre nou finaal, dit sê die Gees van die Here my anders lei as ons terugkom, maar ek wil vanaand en vanmôre finaal afsluit met hierdie gedeelte waaroor ons nou die afgelope tyd gesels het. En ek wil vanmôre 'n bietjie met julle gesels oor die nuwe lewe na die leë graf. En dit is vir my so kosbaar verlede week toe ons nou gesels het oor die verskillende reaksies van mense. Ek gesien het hoe dat Johannes toe hy daar die kopdoek aan die iewers aan die een kant sien lê opgerol en doeke wat aan die een kant gelê het, sien die Bybel en hy het gesien en hy het geglo. Daarna het Maria Magdalena daar buite die graf in die tuin geloop en die volgende oomblik hoor sy 'n stem agter haar. En sy het dadelik herken met toe sy omdraai en hoor dat hy vir haar sê Maria, toe sê die Bybel sy het uitgeroep, Rabboni, my meester. En ons sien vrou Thomas, wat sê hy sal alleen glo wanneer hy sy vinger in die hand van Jesus kon druk, en toe hy dit doen, toe hy sy vinger in die volgende geleentheid in Jesus se hand druk, en sy hand in sy sy druk, toe roep hy uit en hy sê, my Here en my God. En toe Petrus daar op die strand vir Jesus by die vuurtjie kry en Jesus vir hulle die kos maak en Jesus vir hom vra Petrus het jy my waarlik lief 3 keer. Toe roep hy die 3de keer uit en hy sê my Jesus, u weet alles. U weet dat ek u liefhet. En hierdie selfde Petrus wat verloor het en in die donker weggehardloop het en dan bitterlik gaan ween het, toe hy gevul word met die Gees, staan hy op en hy begin die boodskap bring en 3000 mense kom tot bekeer en net daarna as hulle by die tempel en toe hulle van vra op grond waarvan maak jy daai lam man gesond toe sê hy op grond van die naam van Jesus wat julle gekruisig het ek vir hom gesê staan op en loop. Dieselfde manne wat nie wou glo nie. Dieselfde manne wat bevrees weggehardloop het. Dieselfde manne wat Jesus verloor het, is dieselfde manne wat opstaan en hulle lewe het verander. Hulle hele benadering het verander na die leë graf. En broer en suster, dit behoort vanmôre ook jou en my ondervinding en getuienis te wees, dat toe ons aan Jesus geglo het, en al aangeneem het as die lewende Christus in ons lewens, en ons koning van ons lewe gemaak het, en ons toe ons besef het dat my Jesus lewe, die graf is leef, dan moet jy en ek te kan getuig daarvan, my lewe het verander. Ek het op Piet staan op buite gesels, en hy sê, maak jy opmerking, hy sê, hy is baie lief vir Angus Bakker. En ek weet nie of daar 'n Christen is wat nie lief is vir Angus Bakker nie. Maar hy sê die rede waarom hy hom lief het, is omdat wanneer hy praat op 'n eenvoudige manier, maar sy lewe wys sy gesag en sy autoriteit. En so behoort dit elkeen van ons lewens te wees. Die wêreld behoort na jou en my te kan kyk en te kan sê, wow, wat het met hierdie man, wat het met hierdie vrou gebeur? En dan moet jy te kan getuig, ek kan getuig, my Jesus het opgestaan. My Jesus lewe, en my lewe het verander. En vanmôre moet elkeen van ons daardie getuie in ons lewens te dra van 'n nuwe lewe. 'n nuwe lewe in Christus. En Petrus, dieselfde Petrus, sê in 1 Petrus 1 vers 3 tot 4, dan sê hy die volgende: aan God, die Vader van ons Here Jesus Christus, kom al die lof toe
'n nuwe lewe gegee. En vanmôre behoort dit jou en my gebed en my begeerte en my getuienis te wees, dat hierdie Jesus het aan my 'n nuwe lewe geskenk. Hoe? Deur sy opstaan. Deur die leë graf. Deur die opstanding van Jesus Christus uit die dood. Hy is nie dood, nie lewe. En my reaksie daarop is dat ek glo. En omdat ek glo, het hy aan my 'n nuwe lewe geskenk. En dan gaan Petrus verder, hy sê, nou, omdat ek hierdie nuwe lewe het ek 'n nuwe toekoms. Nou het ons 'n lewende hoop op die onverganklike, onbesmette en onverwelklike erfenis wat in die hemel ook vir julle in bewaring gehou word. 'n Nuwe lewe en 'n nuwe toekoms, omdat Jesus opgestaan het en die graf leeg is. Die vraag is, as jy werk na ons kyk, sien hulle dat ons lewe verander het? Sien ons daardie gesag van 'n kind van God in ons lewens? Hoor ons wat ons praat, dat ons praat van 'n leë graf en 'n verlossing en 'n nuwe lewe en 'n nuwe hoop wat vir ons voorlê. Die laaste tyd waar daar so verskriklik baie gepraat oor die Midde-Ooste. En dit is seker op almal se lippe, want dit gaan oor petrolpryse, dit gaan oor goudpryse, dit gaan oor lande wat in die moeilikheid is en allerlei goeders as gevolg van hierdie Midde-Ooste situasie. Maar die vraag is, as die wêreld na jou en my kyk, sien hulle ook raadloosheid? Sien hulle ook hopeloosheid? Sien hulle ook vrees? Of sien hulle by ons het 'n nuwe lewe? En dit wat gebeur is, besig om te gebeur, is voorspel in die Bybel. En dit spreek daarvan dat die einde kom nader. En Jesus sê, as julle hierdie dinge sien gebeur, moenie bang wees nie, kyk op, julle verlossing is naby. Leef ons met verwagting, leef ons met 'n hoop. Of ons bevrees as gevolg van die goed van die wêreld. Kinders van God, wat glo in 'n leë graf, glo in 'n opgestaande Jesus, moet ook glo in 'n ewige heerlikheid wat op ons wag. 'n Nuwe lewe in Christus. En ek wil vanmôre kortlik net so een of twee goedjies aanraak wat 'n nuwe lewe in Christus vir jou en my beteken. Daar's baie. Ek wil net 'n paar van aanraak. Die eerste ding wat ek vanmôre wil aanraak is, as ons sê ons het 'n nuwe lewe in Christus, dan praat dit daarvan dat ons is nuwe mense. Dit praat daarvan, jou identiteit het verander. Jou identiteit is nie meer gekoppel aan 'n gebroke wêreld nie. Jou identiteit is nie meer gekoppel aan die sonde van die wêreld nie. En al die goed wat verkeerd loop in jou lewe nie. Nee, jou identiteit in Christus, sê 2 Korintiërs 5 vers 17, iemand wat aan Christus behoort, is 'n nuwe mens. Die ou dinge het verbygegaan. Alles het nuut geword. Dan leef ons soos nuwe mense. Dan sien kyk die wêreld na ons toe, en wat ons sien, dan sien hulle nuwe mense, veranderde mense, bekeerde mense, verloste mense, opgewekte mense, mense met blydskap en vreugde, want ons het 'n ander identiteit as die wêreld. Nuwe mense in Christus is mense wat die ou dinge verbygegaan het en alles nuut geword het. Dan moet ons vanmôre erken en bely. Soms as ons na onsself kyk, dan ontdek ons nog soms iets van die ou lewe. As partykeer nog goed in ons lewens
waarmee ons stoei. Daar is nog goed waarvan ons nog nie oorwinning gekry het nie. Daar is nog goed wat ons lewens beïnvloed, wat ons wil terughou. En dan is dit nodig om maar net weer by die leë graf te kom. Is dit nodig om by die kruis te kom? Is dit nodig om hier op die plek te kom, wat ons weer gaan kyk na God se beloftes en God se woord, en wat Jesus vir ons gedoen het, en soos Johannes kan sê, Here, ek glo. En moet ons toelaat soos 'n Thomas, dat Jesus weer by ons kon stil staan, en ons net weer aan sy hande kan vat, aan sy voete kan vat, al net weer in sy oë kan kyk en sê, Jesus, ek glo. Verander my, vernuwe my, deur die Heilige Gees maak my al meer en meer en meer soos Jesus, want ek is 'n nuwe mens. Ek doen nie halwe werk nie, Here. As jy my vrygemaak het, is ek waarlik vry. Maar Here, die Gees en die vlees beklei met mekaar, want ek doen wat ek nie wil doen nie, en wanneer ek dinge wil doen, dan kan ek dit nie doen nie. Help my, Here. Help my elke dag meer en meer verander te word, sodat ek al meer en meer 'n nuwe mens kan wees. 'n Nuwe lewe in Christus beteken ek is 'n nuwe mens. Die ou dinge het verbygegaan. Dit is altyd vir my so hartseer as ek met dierbare kinders praat, met probleme in hulle lewe. Dan maak hulle verskonings, pastoor, jy verstaan nie. Ek het so groot geword, of my pa het dit aan my gedoen, my ma het dit aan my gedoen. Nee, as jy 'n nuwe mens is dit verby. Is dit afgehandel. Dis dit al die bloed van die lam. Die ou dinge is verby. Kry klaar met die verlede. En begin lewe uit Christus. Ja, ons is almal, ek ook, is 'n produk van ons grootwordjare. Ons almal, hoe sê hulle, hoe ouer jy word, hoe meer lyk jy lyk maar jou pa. Dis waar. Daai goed het jou lewe gevorm en jou lewe gemaak, maar jy mag nie toelaat dat daardie goed jou beroof van jou nuwe lewe in Christus. Jy mag dit nie toelaat nie. Kry klaar daarmee. Kry dit onder die bloed van die lam en begin lewe vanuit die Gees, nie die vlees nie. 'n Nuwe lewe, ja, pastoor, jy verstaan, hierdie meer wat ek het. Ek dink ek het al vir jou genoem, ek het byvoorbeeld in een van my vorige gemeentes, 'n pragtig man, hy was 'n ouderling ook in die gemeente, maar hy was 'n bouer, en hy het baie keer baie gesukkel met sy werkers. En dan het ek nou maar so nou en dan, as ek so op die web, op die sites kom waar we besig om waar te sê, hulle het gehelp bou in ons kerk ook. Eendag kom ek daar en toe vang ek hom net mooi op die stadium wat hy baie kwaad was vir een van die werkers. En toe kom daar 'n paar woordjies uit wat nie moet uitkom nie. En toe hy my sien, weet ons hoe dit was. Sê die pastoor sien. Dat jy skielik 'n ander mens. En toe hy my sien, pastoor, ek sê nou maar pastoor, jy verstaan nie om met hierdie mense te werk. Sien verskoning nie, jy is 'n nuwe mens. Kry klaar met die ou dinge. Ander keer is ek daar in Perl. En ek gaan doen huisbesoek en ek kom by een van die oomies, ook 'n pragtige oomie, maar en ek het regtig nie geweet nie. En ek tel dit gewoon baie vanaand, want ek het 'n baie skerp reeks gekry, maar ek het regtig nie geweet hy rook. Ek klop aan die deur. Hy kom maak nie dadelik oop nie. Klop weer aan die deur. Volgende oomblik gaan die deur oop. En soos wat die deur oopmaak, sien ek hoe sluk hy daai sigarette. Nou, hoe sluk jy die sigarette in vir die pastoor? Die Here is mos altyd by jou. Mense, ons is nuwe mense. Die ou dinge het verbygegaan. Alles het niet geraak. En as daar nog ou goed is,
genade gee die krag om daaraan te werk. Dis die genade gee die krag om daai goed af te lê en klaar te kry met die verlede, so jy al meer en meer kan begin word soos 'n nuwe mens. Die tweede ding wat ek wil noem is, as jy 'n nuwe mens is, dan het jy 'n nuwe oorsprong. Johannes 3 vers 5 sê, wat uit die mens gebore is mens of vlees. Wat uit die gees gebore is gees. Skielik is jou geboorte by jou ma en jou pa nie so belangrik, bly belangrik. Nou nie my verkeerd verstaan, jou ma en jou pa is baie kosbaar. Maar dis nie die ding wat jou lewe bepaal nie. Wat jou lewe nou bepaal is jou geboorte uit die gees. Jy het 'n nuwe oorsprong. Jy het 'n nuwe beginpunt. Al het jou eerste beginpunt deur die tronk geloop. Al het jou eerste oorsprong deur moeilike omstandighede in jou lewe geloop. Maar as jy 'n nuwe mens geword het, as jy in Christus geword het, dan is jy nuut gebore, het jy 'n nuwe beginpunt. En moet jy begin lewe soos iemand wat nuut gebore is. Met 'n nuwe pa. Met 'n nuwe oorsprong. Hoe lewe ons? As mense wat al ewig teruggryp aan die verlede. En ons praat weer nog oor die verlede. En ek is een van hulle wat baie skuldig was daaraan. Al ewig terugverwys na die verlede. Of ons lewe ons as mense wat kan sê, ek is nuut gebore. Ek het 'n nuwe begin. En daai nuwe begin het vir my 'n nuwe pad gegee na 'n beter toekoms. Na 'n beter uitpunt. Want ek is in die gees gebore. En nou bepaal die liggaam en die wêreld en die omstandighede nie meer my besluite nie. Maar die gees bepaal my besluite en my omstandighede. Die gees lei my wat ek moet doen, nie die gewoontes van die verlede nie. Want ek het 'n nuwe oorsprong. Die derde ding wat ek wil noem is, as jy 'n nuwe mens is in Christus, dan jy 'n nuwe familie. Nuwe familie. En vanmôre is julle my familie. Want ons is die nuwe mense in Christus. Vanmôre is God my Vader. Want toe Jesus aanneem as my verlosser en saligmaker, toe word hy my Vader. En toe Jesus aanneem as my verlosser en saligmaker, toe kry ek 'n nuwe oudste broer. Ek is die oudste in die huis, en ek het 2 ander wat teen 'n sussie. Ek was altyd die oudste in die huis, maar nou is ek nie meer die oudste in die huis nie. Nou is Jesus die oudste in die huis. Luister wat sê die Bybel, 1 Korintiërs 15 vers 23. Maar daar is 'n volgorde in die geesteswêreld. Die eersteling, die oudste boetie is Christus. Daarna, by Christus se koms sal die wat aan hom behoort, julle en ek, sal ons agter hom aankom. Want ons broers en susters in die Here, maar hy is ons oudste boetie. En God is ons Vader. Ek het 'n nuwe familie. En dit is hartseer as 'n mens van jou familielede verloor. Dit is hartseer as mens gekonfronteer word met die dood. Dit is hartseer wanneer jy 'n geliefde verloor. Ja, dit is hartseer. Maar weet vanmôre, jy het 'n ander familie. Wat jy nooit sal verloor nie. Inteendeel, jy gaan vir ewig saam met hulle wees. En hooplik is hulle wat jou vooruit gegaan het, alreeds deel van daardie familie. Maar God is ons Vader. En ons is mekaar se boeties en sissies. Dis waarom Paulus soveel keer sê, julle moet oppas hoe julle met mekaar werk. Julle moet oppas wat julle vir mekaar sê. Julle moet oppas hoe julle
mekaar hanteer, want ons is almal familie, van een Vader, en een oudste motief. Want ek is 'n nuwe mens, in Christus, 'n nuwe lewe, deur 'n leë graf, en 'n opgestane Jesus. Nog 'n manier, nog iets wat ek wil noem, as jy sê jy is deel van 'n nuwe lewe, dan jy 'n nuwe manier van dink, omdat jy nie gebore is. Jy het 'n nuwe manier van praat, omdat jy 'n ander verlosser het. Jy het 'n nuwe manier van doen, omdat jy 'n gees het wat jou lei in die volle waarheid. Efesiërs 4 kom Paulus, en hy wil nie altyd die goed hoor nie, want dit klink amper so 'n bietjie wetties. Luister wat hy sê. Hou dit op om te lewe soos jy vroeër gelewe het. Daardie ou lewe, daardie voor jy weer gebore is. Breek met die ou sondige mens in julle, wat deur sondige begeertes verteer word. Julle gees en gedagtes moet nuut word. Lewe as nuwe mense, wat as die voorbeeld wat as die beeld van God geskep is. Lewe volkome volgens die wil van God. En ons kan nie heilig wees nie. Ons is nie so super nie, ons is nie so spesiaal nie. Paulus sê, en wees heilig. Baie plek om die woord van die Here sê God vir ons, wees heilig, want God is heilig. Want eers is jy as nuwe mense, as mense wat glo in 'n leë graf, as mense wat glo in 'n opgestane Jesus, as mense wat kan sê ons het God se krag in ons lewe ervaar, die ou ding is verby, alles het nuut geword, word vir jou en vir my vanmôre 'n opdrag gegee, lewe, dink en doen anders as die wêreld. Dit kan nie soos die wêreld wees, as ons sê ons is nuwe mense. Kan nie soos die wêreld wees, ons dink soos die wêreld, ons praat soos die wêreld, soos optree soos die wêreld, as ons reageer soos die wêreld. Kan ons nie sê ons is nuwe mense? Paulus kom, en hy sê lewe as nuwe mense, wat die beeld van God geskep is, en al meer wil word, soos Jesus. Jy 'n nuwe mens word. Die ou dinge moet verbygaan. Alles moet nuut wees. Meer van Jesus, minder van jouself. Voller van die Gees, leer van jouself. Maar is die vraag, is jy en ek regtig besig om verander te word? Deur 'n leë graf, deur opgestane Christus, deur die werking van die Heilige Gees en sy woord. Petrus kom op 'n ander plek en sê, ons word gereinig deur die waterbad van sy woord. Dis die woord wat ons reinig, dis die woord wat ons skoonmaak, soos wat ons toelaat dat die woord in ons werk en deur ons werk en ons nuut maak en verander, moet ons al nuwer word. Al meer soos Jesus. En as ek vanmôre werklik kan sê, ek is 'n nuwe mens. As ek kan sê en getuig ek het 'n nuwe oorsprong. As ek kan vertel van my nuwe familie wat God vir my gegee het. En as ek regtig begin om anders te dink, anders te praat, anders te doen, dan kom ek by die laaste wat ek wil noem. Dan het ek 'n nuwe toekoms. Dan het ek 'n nuwe verwagting. Dan is die dinge wat hier op aarde gebeur tydelik. Dan is dit 'n voorbereiding vir wat vir my voorlê. Want ek het 'n nuwe toekoms. Johannes 14 kom Jesus net voordat hulle die nagmaal gaan herdenk. Hy sê die volgende, in die huis van my Vader is daar baie woonplek. As dit nie so was nie, sou ek dit nie vir julle gesê, ek gaan vir julle plek te berei nie. Maar, en as ek gegaan het, en vir julle plek gereed gemaak het, kom ek terug,
en sal julle na my toe neem, sodat julle ook kan wees waar ek is. Wat 'n toekoms, wat 'n verwagting. Dan gaan daar nie meer trauma wees nie, dan gaan daar nie meer hartseer wees nie, dan gaan daar nie meer pyn en smarte wees nie, dan gaan daar nie meer afbene en hande en voete en rug wees wat pla en verkoues wat ons onderkry nie. Want 'n nuwe mens het 'n nuwe toekoms. En dis wat vir ons voorlê. En dan kom Jesus ook en hy vertel 'n verhaal oor die 10 maagde. Al 10 maagde het geweet, hulle het 'n toekoms. Al 10 maagde het geweet die bruid kom. Al 10 maagde was bereid om voor die poort te gaan sit te wag. Al 10 maagde het lampies gehad wat gebrand het. Maar 5 het nie olie gehad. En soos dan vandag baie mense wat mooi kerkgangers is. Baie mense wat Christelik is. Baie mense wat in 'n Christelike huis groot geword het, sonskool, kerk bygewoon het, onder kerkbanke groot geword het. Hulle weet alles. Hulle glo alles. Maar hulle het nie olie nie. Daai ding pla my nog baie. Soveel dinge in die Bybel wat ek so baie oor dink en sê, maar Here, ek glo alles. Twyfel niks nie, maar Here, hoekom sal jy die een oomblik dit sê en volgende oomblik dan sê jy dit? En baie mense sien dit as teenstrydighede. Nee, is nie teenstrydighede nie. Is twee kante van dieselfde munt. Jy kan nie sê jy ken Jesus en jy loop op die breë pad nie. Jy kan nie sê jy glo in God, maar jy is op die breë weg. Jy kan nie sê jy is weer 'n nuwe mens, maar daar's nie olie in jou lamp nie. Dis dieselfde ding. Klink net bietjie anders. Vanmôre is die vraag, as jy sê jy is 'n nuwe mens, jy is 'n nuwe mens, jy sê 'n toekoms, wat is die lampie van olie? Jy vanmôre sê jy is 'n nuwe mens en jy het 'n nuwe toekoms. Dink jy anders, leef jy anders, praat jy anders. Het jy 'n nuwe oorsprong? Weet jy wie jou vader? Is jy trots op jou familie? Dit is 'n nuwe mens in Christus. Jy hoor so, kyk alles het nie geword. Kom ons word dan soos hy. Die kruisig homself, soos wat hy bereid was om te laat kruisig vir jou en my. Kom ons by ons hoofd.